Goeiemôre almal. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Lof eer en prys hom vir hierdie pragtige dag en vir die absolute voorreg om net sy naam te spreek en net sy woord te spreek in en 'n instrument vir hom te wees. My gebed vandag in Jesus Christus se kosbare naam dat die Here julle harte ontvanklik sal maak Ja, dit sal oor tyd die krag van die Heilige Gees dat hy kunsmeer en water sal gooi oor elke saadkorrel wat in die hart van die mens vandag geplant is en laat hy ere sal oprig, 'n kroon op hy hele kop sal plaas en laat hy julle diensbare bruikbaars sal maak alles tot lof en eer van sy koninkryk. Amen. My lieve broers en susters, dankie vir die voorreg, dankie vir ware volle ondersteuning en liefde en gebede. Dankie vir die vooreg om hande te kan vat en woorde en wysheid met mekaar te kan deel. Vir my bly dit 'n absolute eer en voordeel. Ek is amper 7 jaar in bediening. Elke dag van my lewe is dit 'n eer en 'n voordeel om my oë oop te maak en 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 daagliks die Here met passie te dien in geregtigheid en heiligheid. Uh vir die vir die vooreg om te kan weet dat God sien my insette, dat ra God sien my gehoorsaamheid raak en so sien Here die Here ook elke van ons harte raak en ook die wysheid wat hy op my hart druk dis een van die gawes van die Gees wat ek kon vang het en ek vat daai wysheid en ek sit dit natuurlik op die tafel neer dis my werk dis waarvoor God my opgeroep het my liewe broedie broer en suster ek wil julle graag uitnooi om vandag 'n lekker koppie koffie te kan maak 'n koppie tee of kry vir jou glas koerank sit af die selffone maak spasie vir jouself as jy hier deur luister want Ja, uh, dit druk baie baie sterk op my om op baie hart en duelik af te kom met hierdie boodskap wat ek bring. Ehm um, ek was uh, om die waar te sê die eerste keer toe ek deur hierdie boodskap lees uh, wat ek oor gaan praat, uh, was ek eintlik half omgekrap emosioneel omdat dit moeilik is om op die kantlyn te staan en te kyk hoe mense mislei word, hoe mense met 'n halwe waarheid bedien word. Maar ek wil vandag vir jou sê jy wat aan die ander kant van hierdie telefoon of selfoon is of rekenaar dat jy te godsdiensdienste gereg om van my te verskil, jy's meer as welkom. En ehm um, God verwaggie van ons om oor die woord te beklei nie, maar ons moet altyd ons harte ontvanklik hê vir wanneer 'n boodskap gebring word of 'n derde boemelaar kom of 'n derde swart man of 'n wit man of 'n breinman bruin, kom ofd iemand in jou in jou land is of oor see Al dadere boodskap voor jou voete neergesit word, gaan jy net weet of dit van die Here af kom as jy met die stem van die Heilige Gees kan praat, in jou kamer kan ingaan en saam met God die pad kan stap en sê Here, hierdie woord wat ek kon vang, het kom dit van U af? Ja, Hof nie, en die Here gaan vir jou lei, hy gaan jou versterk, hy gaan jou oprig en hy gaan jou lei in waarheid natuurlik deur die Gees wat in jou lewe nou baie baie belangrik. My liewe broer en suster, ek dink ons almal kan sien en ons kan verstaan as ons na die wêreld kyk Daar's verskriklik baie verskillende kerke, verskriklik baie opinies, valse leerstellings en leermeesters en dwaalleer mense wat ander met 'n halfe waarheid bedien en wat ander mislei en verlei deur hulle siening van die woord baie maklik omdat hulle self opgeroep het in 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 hierdie werk van geestelike wysheid wat ons op die tafel neersit, leierskap wat ons vat, geestelike leierskap wat ons natuurlik van God ontvang. Daar's baie mense wat dit vir hulle self toegereken het, self besluit het hulle wil geestelike leier wees. Hulle het heelmoontlik gaan gaan leer vir jare op universiteit. Hulle ingesweer rissertifikate gekry en dis outomaties hulle toestemming om in die naam van die Here te praat, te profeteer, te trou en te doop en alles wat daarmee gepaard gaan. My liewe broers en susters, Op 'n ander dag weer daai persoon opgeroep het. God hom opgeroep of het hy homself opgeroep? En ek aan vandag kan ek my hand opsteek en sê, weet jy wat? Ek het in my hele lewe nooit gedink ek sal hierdie werk doen wat ek tans doen nie. En uh, ek was 'n transporter van beroep. En uh weens omstandighede, weens baie ongeregtigheid het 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 ek alles in my lewe verloor. Maar die Here het 'n doel in 'n plan daar gehad en die Here het my opgerig. En die Here het my in 2013 geseën met fantastiese gawes van die Gees en een van daai gawes is wysheid uit die woord van God uit om die Bybel oop te breek en dit natuurlik soos vandag op die tafel te kan neersit. My lieve broer, suster, ek het ek het 'n skrywe ontvang ehm um, van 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 'n sekere geeslike leier. Ek gaan nie sy naam noem nie. Ek gaan ook nie sê van waar af hy afkomstig is. Ek gaan ook nie sy kerk of sy bediening noem nie. Maar toe ek hierdie brief lees, het ek dadelik in my hart gebots. Uh die die rede daarvoor is omdat dit is vir my duidelik geword het dat dit die eie ek is wat hier praat en omdat daar ook baie 'n 'n leerstelling is wat 'n halwe waarheid na die tafel toe bring buite. En ek wil vandag vir jou sê, die woord sê dat as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, die Christus, Die Didi Messias wat deur die Maagd Maria gebore is, wat aan die kruis vir ons almal gesterf het, uh, gesterf het. Vader het hom op die 3de dag laat opstaan uit die dood het hom laat opvaar na die hemel. Hy sit aan die regterhand van God. As jy dit met jou mond bely en met jou hart glo, het jy die ewige lewe. Dit wat die woord sê. All right, so baie baie belangrik. As jy kan vandag jou hand opsteek en sê ek glo in Jesus Christus, weet jy klaar hierdie ewige lewe. Maar daar is 'n die dieper vlak in jou geloof wat jy moet verstaan en wat jy moet weet. Dat jy kan nie God met sonde behaag nie. Jakobus 2:14 tot 26 leer die woord vir ons dat sonde gaan gepaard, dat geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Vertel jy jy kan nie aan die een kant sê jy's 'n Christen en aan die ander kant lewe jy in volhart jy in sonde nie verstaan jy ek wil vir Jesus Christus natuurlik in jou lewe kan sien nou wat ek wil graag doen terwyl jy jou koppie koffie drink en jou tee wil ek hê jy moet luister het, die brief wat ek kon vang ek gaan dit nou lees en ek wil mooi hoe jy moet mooi luister wat die persoon vir ons leer deur hierdie skrifwoord of deur hierdie brief wat hy geskrywe het en dis nie 'n lang brief nie maar op 'n ouene van die dag gaan ek vir julle wys dat dit op 'n ouene van die dag 'n halwe waarheid is en op 'n ouene van die dag Jakobus 3 vers 1 sê die Here dat nie almal van ons moet leer meester wil wees nie wat ons gaan anders te beoordeel word so baie baie belangrik As 'n blinde hande blinde lei val altyd in die gat. Verstaan jy as een persoon homself opgeroep het in hierdie bediening, bediening en hy probeer sy saligheid net in die woord van God ontvang sonder om na die stem van die Heilige Gees te luister, dat hy met wêreldse wysheid probeer mense dikteer en argumenteer en sy wil op mense afdwing, dan nou wil ek vandag vir jou sê daai persoon gaan op 'n ander van die dag voor die Here staan en hy gaan rekenskap gee as jy wil En God se naam praat en probeer self God weet, dan moet jy ook verantwoordelikheid kan vat vir jou dade. En outomaties, veral as jy mense lei of dit in ietsy in 'n kerk of in 'n selgroep, as jy mense lei en jy verlei mense en jy mislei mense en jy doen goed wat God jou nie opdrag gee nie. As jy jouself opgeroep het te God het jou nie die opdrag gegee om dit te doen nie, gaan jy voor God pa staan van elke siel wat jy mislei het of verlei het. Baie baie belangrik vir die vir 'n lidmaat wat deur 'n valse geeslike leier gelei is of 'n geeslike leier wat 'n halfwe waarheid bedien wil ek vandag vir jou sê God gaan jou nie met stokke slaan nie hy gaan jou ook nie met klippe gooi nie dis nie die God wat ons aanbid en dien nie al wat outomaties gaan gebeur jy moet weet Jy glo nie Heilige Gees kan jy Heilige Gees sien nie jy kan nie die Heilige Gees sien nie uh, maar so kom Satan ook na jou toe. Verdaai alles is in Gees. God is Gees. Ons moet God in Gees aanbid en jy moet weet en jy moet weet dat jou ware vyand hier buite is Efesiërs 6:12. Ons vyand is nie te vlees en bloed maar teen elke bose mag en in die lig. Baie baie belangrik. So jy moet die geestelike aspek van ons geloof ook verstaan. Verdaai alles gaan nie net oor wêreldse wysheid nie. Verdaai jy? jy kan die hele Bybel uit jou kop uitswat. Jy kan 7-8 jaar al die tale van die wêreld gaan swat en leer in grade en onderskeidings en alles kry en sertifikaat ontvang op die einde van die dag moet jy ervaring hê van die oorhofveld die buite jy, jy, jy moet jy moet jy moet deur God se Heilige Gees gelei word jy moet met God 'n verhouding hê want ja die Bybel is daar hy's jou fondament riglyning kompas maar die Bybel ons weet dat daar baie skrifte in die woord van God is wat ook baie keer maar dubbelsinnig is vertooi dit kan twee drie betekenisse hê en outomaties satan kapitaliseer op daai tipe skrifte en al hoe jy gaan weet wat die waarheid is as jy met die stem van die Heilige Gees kan praat so dis baie baie belangrik dat ons daai woord van God sal oopbreek vandag En ek wil nie te lank praat nie. Ek wil dadelik in die, in die, in die pad val. En ek wil graag hierdie hierdie skrywe vir jou lees en ek gaan jy nou verduidelik uh outomaties op die ouene van die dag waar die hagtunte hier kom en uh uh waar die probleme lê volgens dit wat op my hart dit druk natuurlik om vandag na die tafel toe te bring. So mag die Here se wil geskied, mag hy wag voor my mond sodat my tong knoop en mag ek vandag net spreek wat van hom afkom, van die Heilige Gees afkom wat binne my lewe in Jesus Christus se kosbare naam. Nou die skrywe gaan soos volg, ek lees dit vir julle. Christene, gelowiges, kinders van God is nie perfek, volmaak en sonder foute nie. All right, dis die skryf, dis die opskrif. Tog God het my lief soos ek is. Hou op om voor te gee 'n supermens of 'n superchristene te wil wees, skyn heilig te wees, vroomheid en bekeerheid aan te wend om mense te beïndruk of sleg te laat voel oor hulle foute, gebreke, tekortkomings. Hou op om mense te beïndruk met jou karma, heiligheid, vroomheid diep gelowigheid en ander te laat voel dat God nie ook vir hulle lief het aan en aan die kruis gesterf het hou op om te dink dat jy foutloos volmaak sondeloos en 'n engel is dat jy nog net vlerke nodig het om hemel toe te vlieg hou op om te dink jy is beter en heiliger 'n meer bekeerder Christen as ander bekeerdes gelowiges in Christus hou op om op andere neer te sien en geduldig om mense gelowiges met mekaar te vergelyk, af te speel teen mekaar. Hou op om 'n perfekte mens te wees, om ander te wil beïndruk vir ander se lofprysings en lofsange erkenning en aanvaarding. Ons vergeet so maklik wie ons is. Waarof vandaan kom die plek waar God ons uitkom haal het en vergeet wat ek is, wie ek is, net genade is. Ons kan mense flous Niet vir God nie. Mense kyk en beoordeel die uiterlike. God sien en beoordeel die innerlike, verborgde harte en gedagtes. Dis 'n nuwe seisoen. Tyd vir 'n nuwe jy. Alrite, so baie baie belangrik. Outomaties op die einde van die dag wil hierdie persoon deur sy skrywe 'n uh, 'n uh, uh, jou tug en jou teregwys en jou vermaan dat jy mooi nooit dink jy's beter as 'n ander persoon nie en jy mag natuurlik ook nie heel duidelik nie praat nie en jy mag ook outomaties nie jou nie jou sê sien nie nie jou nie jou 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 hoe kan ek sê jou jou bydra lewer as ek dit so kan sê nie. nou luister my liewe broer en suster Ek het gebots toe ek hierdie skrywe lees. Wie dit ook al geskryf maakie saak nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, jy weet wat in my lewe was ek 'n transporter en in 2013 het die Here my opgeroep as 'n geestelike leier. Ek het 'n baie baie moeilike pad gestap tot waar ek vandag is. My werk is om te praat of mense luister of nie. Dis wat my werk is. Ek is niemand se leier nie. Die woord sê ook daar is net een leier en sy naam is natuurlik Jesus Christus. Nou Alles wat die Here my leer, my liewe broers en susters, alles wat die Here op my hart druk, alles wat ek in my bedieningsveld leer en geleer het, bring ek natuurlik na die tafel toe, na na my Facebookblad toe of na my WhatsApp-groep toe of na mense toe. Jy te keuse of jy dit wil aanvaar of nie. In die vroeë Bybelse dae, die disippels, hulle voete afgestof oor 'n persoon wat nie die egte suiwer woord van Jesus Christus wil aanvaar nie. Vandag word alles makliker gemaak met 'n druk van 'n knoppie baie baie belangrik op 'n of ander van die dag wil ek vandag vir jou sê die woord sê in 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 Jeremia 31 vers 34 sê die woord die volgende 'n e man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou jy moet die Here dien nie want almal sal my dien sê die Here klein en groot sê die Here ek sal hulle oortredings vergewe nie meer aan hulle sondes dink nie baie baie belangrik. Alrite. Nou niemand hoef jou met stokke te slaan of met klippe te gooi nie. Niemand. Jy maak jou eie keuses en besluite in die lewe. Uh ehm um, God het ons almal baie baie lief. Dit is natuurlik so. Hy het ons immers almal geskape, maar een ding is verseker in die woord van God dat God haat sonde. Nooit sal jy God met sonde behaag nie. My liewe broer en suster, jy kan niemand help wat nie wil gehelp word nie. Baie baie, dit het ek in my 7 jaar van bediening geleer. Vertel jy as ek en die Here 'n persoon op sy knie kan bring hom, dan sal Satan dit vir hom doen. Ek het dit soveel kere in my lewe geleer. En dit is outomaties so. Jy kan die bediening bring, jy kan die wêreld na iemand toe bring, jy, jy kan hom vat tot by die dam, jy kan hom nie maak drink nie. Vertaai die honger moet in sy hart wees. Die honger moet daar wees om te sê, weet jy wat? Ek verloon myself 100%. Johannes die Doper sê, ek moet minder word, God moet meer word deur my. Alraai, dit wat die woord van God ons leer. En dis jou keuse of jy God 80% wil dien of jy hom 100% wil dien of 20%. Dis jou keuse. Vertooi ek dit nie 'n stokke en klippe in die hand om jou in 'n rigting in te forceer nie. Dit is nie my werk nie. Maar baie baie belangrik Ehm um, Jesus is natuurlik ons rolmodel. Dit is die Christus, die seun van God. En ehm um, hy gaan natuurlik hy is die bruidegom wat sy bruid kom haal. Vertel hom nou die foobie wat Jesus aan ons kom leer het is om sondeloos te wees. Dit moet jou strewe wees. Vertel God uh, verander ons. Hy is die pottebakker, ons is die klei. Hy vorme maak ons tot beeld van Jesus Christus. Dit wat die woord sê, ehm uh, um, ek lees dit vir julle. 2 2, 2 Korintiërs 3 vers 18 Luister mooi wat sê die woord hysel. So. Ons almal weerspieel die heerlikheid van die Here want die sluier is van ons gesig afweggeneem. Ons ken Jesus Christus, ons weet wat hy gedoen het. Ons word al hoe meer verander om aan beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. So die Here vorm en maak ons as beeld van Christus Jesus. Vertel dit Bybel ons, so, hy is die pottebakker, ons is die klei en hy gaan vir ons forme maak soos hy ons wil hê. Vertel, hy, hy gaan ons suiwer, hy gaan ons skoon maak tot beeld van Christus Jesus en sodat ons nie sy naam in oneer sal bring nie. Baie baie belang nou. As ons kyk na die vrou wat byvoorbeeld op oiwerspel betrap is. Uh hier, wat het Jesus Christus vir haar gesê? Hy het vir haar gesê: "Gaan uit en sondig nie meer nie." Alrite, so hy die, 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 ons weet dat Jesus die Christus is die seun van God, hy het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang. So Jesus Christus kon sondes vergewe het, hy kon bevryding doen en hy kon vertaai genade getoon om dit dit is dit is die Christus dit is die Jesus hy het, hy onbeperkte gawe so, so hy het vir die vrou gesê hulle wil haar doodgegooi met klippe en hy trek die lyn en hy sê as een van julle sonder sondes is uh, gooi haar met klippe kan jy die eerste klip gooi en almal die klippe laat val en hulle weggestap en, en weet jy wat het Jesus vas sê jou sondes word jou vergewe gaan uit in Sondag nie meer nie. Nie gaan aan en geniet jouself. Daar's nog baie plekke om rond te slaap voor ek jou kom haal voor jy doodgaan nie. Hy het vagg sê lewe in die lig, lewe heilig. Moenie in sonde terugval nie. Baie baie belang dieselfde met die man wat verlam was eh dit is gesê om nie verder te sondig sodat daar nie iets ergers met met hom gebeur nie dit is nou in Johannes 5 vers 14 dis vers uh, Johannes 5 vers 14 wat Jesus die verlamde man in Jeruselem uh, in die tempel uh, ge, genees het ver aangeraak het Johannes 5 vers 14 het hy ook sê gaan uit moenie verder sondig sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie all right baie baie belangrik nou lyf dit baie, baie baie mooi God is heilig Ons moet ook heilig lewe. Nou doen jouself 'n guns. Gaan kyk in die woordeboek wat beteken die woord heilig. Doen jouself Uh, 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 weet jy wat, doen jouself 'n gunst en gaan lees in die Woordeboek. Wat beteken dit om heilig te lewe? 1 Petrus 1:13 tot 16 sê die Here: "Wees daarom verstandelik wakker en nigter en vestig julle hoop op volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig. Luister mooi. Volg die begeertes wat jy vroeër gehad het toe jy God nie geken het nie." Verdoy net soos hy wat hulle geroep het heilig is, moet julle ook julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers skryf: Wees heilig want ek is heilig. Jy sien my liewe broers en susters, Jesus het ons geleer om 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 heilig te lewe, om gehoorsaam te lewe, om die Bybel in praktyk op jou lewe neer te sit. Verdaai Jesus het nie rondgeslaape, rondgehoer en allerlei dwelms gebruik en dronk gedrink en verkraggelhou. Nee, hy was 'n perfekte heilige offer vir ieder en elkeen. So ja, Jesus het nooit sy Vader se naam in oneer gebring nie en ons se veronderstel om dit ook nie te doen nie. Verdaai baie baie lank nou as 'n Christen Luister baie baie mooi wat ek nou sê. 'n Christen is anders as wêreldse mense. Ek wil dit weer sê, luister mooi. 'n Christen, as jy jouself 'n Christen noem, is jy anders as wêreldse mense, heeltemal anderste. Uh jy is 'n voorbeeld vir die wêreld. As die regte verteëwoordiger van God se koninkryk, moet jy die lampe volmaak en die lig laat skyn aan 'n donker, siek, bose, bewerse wêreld hier buite. Jy moet die sout van die aarde wees. My liewe broers en susters, sout brand, sout irriteer, sout reinig. Vertaal jy, jy kan nie met die liefde met, met die sonde, uh uh uh, hoe kan ek sê uh uh hande vat nie. Vertaal, jy, jy kan nie rooi 'n rooi mat vir mense wat in sonde lewe uitrol en vir hulle blomme en sjokolade gee en maak of jy blind en doof is vir hulle sondes en wat God sê as jy Nie praat nie as hulle bloed op jou hande. Isegiel 3 vers 18 tot 21. Jou werk is om te praat. As jy wil hemel toe gaan, jy wil Christen, jy wil jy wil jy wil die Here sien, jy wil hemel toe gaan, dan moet jy mos 'n voorbeeld wees. Jy moet kan praat. Jy moet kan as jy eerlik lief is vir daai persone moet jy kan sê, maar weet jy ek stem nie saam hoe jy lewe nie. En weet jy wat as dit as dit kos dat jou vriendskap en jou verhouding met daai geliefdes skiebreek lei, dan draai jy jou rug op die son en sê, weet jy wat terwyl jy so lewe gaan ek en jy die pad saam stap jy is soud jy is die lig vir die wêreld jy's anders as wêreldse mense en as jy 'n blinde oog hou en s'n maar daai mense hande vat in hulle sonde is jy net so die deler is net so goed soos die steeler jy's net so skuldig as wat hulle is en jy gaan voor die hemelse Vader gaan jy rekenskap gee omdat jy dit goed praat in die lewe sien my liewe broer suster Ons geloof het so gemaklik geword. Ons God het ons chommy geword. Ons dien 'n lekker God man. Weet jy wat? Ons kan lewens sones wil. Ons kan sien hoe lewe mense in sones wil. Dit nou ons nie jy het nie 'n saak nie want alles gaan net oor jouself en dit wat jy heeltemal totaal en al ons glo dit verstaan nie maar weet jy wat om 'n ware Christen in vandag se lewe te wees is nie 'n one man show en jy's deel van die een liggaam van Christus 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en jy sal lees daai breed van die daai een liggaam van Christus is 'n geestelike liggaam in die geesdeserye en die woord sê die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook die neus nie die woord sê om die werklikheid in 1 Korintiërs 12 vers 26 as een lid ly ly almal saam. Vertal jy so as jy sien jou broer of jou suster so of wat sê die woord, gaan praat met hom. Eh uh, uh, Mattheus 18 vers 15 tot 17. As hy nie wil luister nie, vat twee of drie getuies saam. As hy nie wil hoor nie, vat hom na die gemeente toe. As hy nog steeds nie wil luister behalwe hom as 'n heiden. Dis wat die Bybel jou leer. Maar weet jy wat ons mense die genade, alles gaan net oor genade. So weet jy wat baie mense daai genade leerstelling op hul hart te kom lees het en dit is hulle kaartjie in die hemel of in die lewe om in sondes te bly lewe. Dis hulle kaartjie, dis hulle toestemming om in sondes te volhard. Want ek glo in Jesus Christus, ek gaan hemel toe, ons is onder die genade. My liewe broer en suster, dit is so belaglik om om daai leerstelling te glo. Dis uit die put van die van die hel uit man. Maar ek kom nou-nou terug daaroop. So. Gereed weet, uh um as ons kyk na Johannes die Doper, luister baie baie mooi. Johannes die Doper was een van God se grootste gesaafdes wat op aarde geloop het. Stem julle saam? Nou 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 baie baie belangrik, wat het hy die mense kom leer? My liewe broers en susters, wat het wat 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 het hy die mense wat wat het hy by die Jordaan gedoen? Vertel jy, ons weet dat hy met die Heilige Gees gevul was uh uh in in sy moeder se koot. En en hy hy die pad vir die Here kom gelyk maak vir Jesus Christus. Wat het hy gedoen? Wat het hy die mense kom leer? Wat het by die Jordaanrivier gebeur? Hy het mense geleer om te bekeer. Wat beteken dit om te bekeer, my liewe broers en susters? Dit beteken om jou sondes te erken te bely en daarvan te distansieer. Hoor hierdie woord van God. Markus 1 vers 4 en 5. Ek lees dit vir julle. Soet Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, luister mooi. Bekeer julle en laat julle doop in God, sal julle sondes vergewe. Luister mooi. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Nou wat het gebeur? Luister mooi. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Kan jy verstaan dat sonnebelynes deel van die perfekte wil en plan van God se woord is? Alrite, baie baie belangrik. sien dit so. Ek wil ook vir julle sê dat onthou Johannes die Doper het ons die vleeslike aspek van die doop kom leer. Jesus Christus het ons die geestelike aspek van die doop kom leer. Baie baie belangrik. Uh, wat ek probeer vir julle sê, baie mense sien die doop as 'n afwassing van sondes en ek wil vandag vir julle staaf en bevestig uit die woord van God het, dat dit nie so is nie. Daar staan geskrywe 1 Petrus 3, 1 Petrus 3 vers 21. Hoor die woord van die Here. Dit dui op die doop waardeur jy ook nou gered word. Nou luister mooi hier. So, die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n beder tot God om 'n skoon gewete en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Nou die doop, hier sê die woord is nie die afwassing van sondes nie, maar dit gaan oor wat in die hart, wat in die gedagte, wat in die gewete aangaan. Nou baie baie belangrik, hoe word sondes vergewe? Dier sonebelynes, vertel ons kom nou-nou daar gaan hy skryf word, maar jy moet onthou dat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Hy baie baie belangrik. En en ja, ek gaan nou die skryfwoord sê, maar die woord sê ook en, en dis baie belangrik. Ek wil net hierdie skryfwoorde hou dit net in jou agterkop. Ek kom nou weer by die doopse dinge uit, maar Handelinge 26 vers 18 tot 20 sê die Here, jy moet hulle oopmaak sodat hulle hulle van die duisternis tot die lig, dis geestelik, en van die mag van die Satan want God kan bekeer. Deur in my te glo sal hulle sondes vergewe word. Jy so moet glo in Jesus Christus, nie in Mohammed of in Buddha of in Satan of 'n uh, Ali of wat ook al nie. Deur in Jesus Christus te glo. As jy glo in hom, hy is die enigste weg waarheid en lewe en hy is die enigste God. Hy is die enigste weg waarheid en lewe wat jy vergifnis vir jou sondes kan ontvang. Deur in my te glo sal hulle sonde vergeef word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eer vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom. Nou luister hier. En hulle tot God moet bekeer. En dit moet hulle bewys met dade wat hulle bekering pas. Alrite. So, as jy sê jy het tot bekering kom, wil ek dit in jou dade sien. Dis wat hierdie skrifwoord ons nou outomaties kom leer. Nou baie belangrik, Johannes leer ook vir ons dat as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. So my liewe broer en suster, luister nou baie mooi wat ek vir jou sê. As jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. In geestelike taal, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van Satan. Alright. So as jy hier waar ek met jou praat, aangaan met jou vooruwelikse seks, as jy aangaan met jou homowelsualiteit, as jy aangaan met jou hoorery en jou vermoordings en, en jou verkragtings en jou afgodsdienste soos broederbonders en vrymeslary en roundtables, as jy aangaan om jou sabbatdag te onheilig, as jy besig is om kinders te molesteer, as jy aangaan met pornografie, dronkenskap, dwelms, my liewe broer en suster, hoor wat sê die woord vir jou? As jy in sonde lewe, jy is slaaf van die sonde. Net Jesus Christus kan jou vrymaak. Die skrifwoord is Johannes 8:34 en vers 36. Jesus sê toe vir hulle: "Dit verseker ek dat julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde." Alraight, hoor julle, eers as die seën julle vrymaak sou jy werklik vry maak vry wees. Alraai, so die seën van die mens moet jou vrymaak en hoe gebeur dit met sonneblyns en natuurlik die geestelike aspek met bevryding outomaties. Dis hoekom onderskeiding van gees, een van die 9 gawes van die gees is in 1 Korinteërs 12 vers 1 tot 11. Nou Paulus leer vir ons in die boek Romeine dat as jy sondes doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Romeine 7:20. Hoor hierdie woord. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. So dit is Satan wat in jou woon, in jou siel en gees. Geestelik manifesteer Satan en hy gebruik jou as 'n vesting om sy vuil werk te doen nie. by buite. Soos byvoorbeeld as jy rondslaap by elke liewe persoon in die bed klim, dan bind jy hulle. Jy word enige gees met hulle hier binne laat sielsbindings en alles wat daarmee gepaard gaan. All right. Baie baie belangrik. So dan jy is slaaf van die sonde, jy Satan misbruik jou as 'n vesting om sy vuil werk te doen. Baie belangrik, dit belangrik dat jy dit moet weet wat ons moet praat. Vertel uh, hierdie persoon sê jy moenie dink jy's beter as ander persone nie, maar ek wys vandag vir julle die woord dat daar 'n verskil is tussen hemelse kinders of hemelse mense en in wêreldse mense. Daai twee, dit is twee verskillende aspekte. Baie baie belangrik. All right, en dis hoe die Here my ook lei in die boodskap wat ek vandag na hierdie tafel toe bring. Nou En vleeselike taal praat het van sondes en geestelike taal praat het van Satan en sy bose magte. In die boek Galasië leer Paulus vir ons dat wie ook al lykter mooi op die akker van hulle sondige natuur saai, sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes. Hoor julle wat wat Paulus hier sê. So as jy in sondes volhard en jy geniet jou sondes, jy geniet hierdie wêreld, sê hy, jy gaan die dood en die verderf oes. So raai Bybel, dis hoe kom die pad dinner smal is wat Hemel toe gaan en die pad wat breed is, vertel jy, daar gaan baie mense daardeur. Verstaan jy want op 'n ouendag het jy keuse, gaan jy die wêreld geniet of gaan jy God en alles eers stel? Baie belangrik. Nou Galasiërs 6 vers 7 en 8 sê die Here vir jou, moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai Dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Jy sien, jy moet vrugte van die Heilige Gees kan dra. Jy moet die vrug van God kan uitleef: liefde, vrede, geduld, respek, goedhartigheid, verdraagsaamheid, betroubaarheid, sagmoedigheid, nederigheid, selfbeheersing. Jy moet vrugte van die Gees van God dan uitstraal en jy moet Jesus Christus uitleef my liewe broer en suster. 1 Johannes en 1 Johannes leer Johannes vir ons hoe kom Vader hoe kom het Vader vir Jesus aarde toegestuur. Luister baie baie mooi. Hoe kom het Vader vir Jesus aarde toegestuur? Wat het Jesus op aarde kom maak? En baie belang, luister nou mooi. En hoe onderskei ek of Jesus binne persoon lewe? en of Satan binne 'n persoon lewe. Luister mooi, onthou 'n boom word aan sy vrugte uitgeken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie wat hy gaan homself identifiseer. Verstaan jy? Nou die skrifwoord is 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Drink hy koppies koffie, hy koppies tee, drink jy die koerant. Luister mooi wat ek nou lees. Luister mooi, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Jy weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. Luister mooi. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met Sondag nie. Iemand wat aanhou Sondag, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Ek sê dit weer. Iemand wat aanhou Sondag, het hom nie gesien nie en hy ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Luister mooi. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy, dit is 'n hoofletter regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel. Die aanhoue sonde doen behoort aan die duiwel want die duiwel hou van die begin af aan met sonde. En die seën van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot nul te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie omdat die Gees, dis die Heilige Gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik. Die kinders van God 'n Wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My liewe broers en susters, hoe hard wil julle hê met die woord van God vanoggend met julle almal praat? Hoe hard en duilik. Jy sien hoe die woord word verdraai en geswaai om by mense se behoeftes in te pas. Dit is mense, ons ons monde word stil gemaak want die sones moet mos goed gekeer. As jy praat dan oordeel jy. Jy dink jy's beter. Jy moet jou mond hou, worry oor jouself. Vir daai moet nie dink jy's beter ter jy weet hoe's hoe die mense hier buite. Hoe satan mense jou monde probeer toesnou. Nou gaan ons verder aan. As alles luister baie baie mooi wat ek lees. As alles net oor genade gaan. Waar kom heiligmaking en wedergeboorte dan vandaan? Wat is dan die nut of die verskil tussen wêreldse mense en hemelse mense? My liewe broer en suster, as dan nie hoe heiligmaking wedergeboorte, en wedergeboorte dat daai hoe jy sondes te bely en bevryding te. Hoekom hoekom sê die woord dan so? As alles oor genade gaan, hoekom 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 lyk die wêreld dan soos dit lyk? Verstaan jy, maar weet jy wat baie mense profiteer uh, die genadeleerstelling, genade, genade, genade. En weet jy wat as jy vandag saam met my op Tafelberg kom staan, jy kyk na Suid-Afrika met al hierdie kerke wat in ons land is, onder wit breine swart, is ons land siek. Ons mense is geestelik siek. Iewers moet jy kan vir jouself sê, weet jy wat ek sien rooi ligte 1 + 1 kom nie by 2 uit hiersonie. Hier's 'n probleem. Maar weet jy wat as ons dan so kritselike volke, nasies in 'n kritselike land, hoekom val ons land uitmekaar uit he, met die kerk en al en al hierdie pragtige leerstellings van genade? Hoekom lyk ons land so? Hoekom lyk ons mense se lewens so? Begin vra, vra begin self ondersoek doen. Gaan terug tekenbord, lê dit daai Bybel self. Luister vandag die skrifwoord wat ek op die Bybel sit. Want daar's 'n doel daar's 'n rede daarvoor my liewe broer en suster. Luister mooi vandag. Luister mooi. Ek is opgeroep en ek wil vandag vir julle sê die genadeleerstelling solank jy in Jesus Christus glo En glo wat hy aan die kruis vir jou gedoen het, hy't kla vir jou sonne sterf, hy's klaar op hemel toe, hy maak vir jou plek gereed. Weet jy wat? Hy't klaar vir jou sonne sterf, so jy kan in der werklikheid nou lewe soos jy wil. Want jy jy moet net kan glo, jy's onder die genade leerstelling. So weet jy wat? Net omdat ek aan Jesus Christus glo, kan ek nou maar met my base vrou seksie ek kan met 'n hond seksie ek kan met die, met 'n ander man seksie ek kan rond toer ek kan verkrag en vermoor omdat waardelik kan ek 'n satanus ook wees want ek gaan hemel toe hoekom omdat ek in Jesus Christus glo omdat ek glo dat hy die seun van God is en dit wat hy aan die kruis doen weet jy wat hy kla opgevang in die hemel hy maak my plek gereed ek is onder die genade so ek kan nou met daai genade vat 'n lisensias toestemming om in sones te volhard my liewe broers en susters luister baie baie, baie mooi Hoe absurd. Hoe absurd om aan daai leerstelling vas te hou. My liewe broer en suster, Satan glo ook in Jesus Christus. Satan glo ook dat hy die seun van God is, maar maak dit laat Satan hemel toe gaan. Nee, ons moet breek met die sonde. Jy kan nie vir God met sonde baagie. God haat sonde. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Vertaai my punt. Baie mense vat daai genade, hulle wil hulle brood aan albei kante. So hulle wil hemel toe gaan omdat hulle glo in Jesus Christus, maar hulle wil hierdie lewe geniet ook. Hulle wil nie die Bybel gehoorsaam nie. Hulle wil nie submit onder die Bybel nie. My liewe broer en suster, hoekom is Satan en sy bose magte uit die hemel uit gewerp? Hoekom? Hoekom? Omdat hulle in opstand en hoogmoed gekom het. Ja, teenoor Vader, maar hoekom ook? want hulle nie onder God se gesag wou knie buig nie. En Vader, hulle uit die hemelheid gewerp soos 'n bliksemstraal hulle op hierdie aarde neergeval en ja, hulle is tussen ons. En hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in verderf in te trek. Vandag vaar die Here die Bybel en die Here sê kom voor jou voete neer en die Here sê vir jou, gaan jy onder my gesag knie buig? Ja, Of nee, dis jou keuse. As God sê, heilig my Sabbatdag, dan doen jy dit. As God vir jou sê mag jy mag nie voorhuwelikse seks hê nie, dan doen jy dit. As God vir jou sê mag jy mag nie homoseksualiteit beoefen nie, dan doen jy dit. As die Here vir jou sê mag jy mag nie saam met 'n die dier seks hê nie, dan doen jy dit nie. Verstaan wat ek probeer sê? As die Here vir jou sê jy word nie betrokke met opkultusse en allerlei vanse gelowe en afgoddelik, dan doen jy dit nie. Groot is se jaloerse god. Jy gaan in jou hele lewe, nie die hemelse God, gelyk staar met die aardse gode en dink jy gaan niks oorkom nie. Jy's gedoem om tot te val te kom, my liefe broers en susters, te luister mooi wat ek vandag vir julle sê. My liefe broer en suster. Wie was se genade? Gaan lees in die Ou Testament. In die Bybel se tyd voor Jesus Christus kom dit God van hoëpriesters gebruik gemaak om wie waar sê die leviete? Dit is jou sondes wat jy gedoen het as jy homoseksualiteit gepleeg het het hulle jou dood gegooi met klippe as twee of drie getuie het dit gestaaf en bevestig het maar gewone sondes soos kinder en tattoeering en daai goed het hulle 'n bokkie of 'n tortelduif daar na die hoofpriester toe gevat hulle daai bloed het hulle op, op die op die op die altaar uh, uh, daai vergieting van bloed to, vir 'n sondeoffer het hulle dit aan die Here geoffer baie belangrik nou Jesus is die is die middelaar tussen ons en God. Hy is die lam wat ons geslag is. Vertel jy, en weet jy wat is genade? As jy iemand doodgemaak het, kom ons sê in die apartheid oorlog het jy iemand vermoor. Jy het mense doodgeskiet. Nou kom jy na die na die Here toe en sê Here my God Jy's die lam wat vir my gesa, Here, die Woord sê ek mag hy, ek mag hy moord pleeg hy. Here, ek het moord gepleeg. Vader, ek is jammer, vergewe my, verlosse, maak my vry in Jesus Christus se naam. Die Woord sê enige sondes vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster want right, hy baie baie belangrik se so vermoord as jy 'n pedofiel as jy 'n verkragter is as jy 'n wrewer is as jy 'n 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 persoon wat steel wat diefstal en bedrog korrupsie daar vir jou genade en dit is waar die genade inkom jy moet jou sondes aan God kan bely my liewe broer en suster volgens 1 Johannes 1 vers 9 God is getrou verreg hy sal jou sondes beluis aanneem en jou en jou vergewe en jou skoon was van al jou ongeregtighede dit wat die woord van God sê Jakobus 5 vers 15 16 as ons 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 son is tussen mekaar bylai sal ons genees word van ons siektes, vergeewe word van al ons sondes. My liewe broers en susters, God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees. Maar ons moet by die Bybel hou. Ons moet doen wat die Bybel vir ons leer om te doen, nie wat mense vir ons sê om te doen nie. En dit is wat jy noem genade, daar waar jy waar waar jy vergeewe word Waarig God jou vergewe, wat die Here vir jou sê, gaan uit en sonder me jy's vergewe. Maar weet jy wat my liewe broer en suster, vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou sielinggees. As jy iemand vermoor het in vlees, as jy die daad gedoen, jy bely dit voor die Here, vir die Here vergewe jou vir die moord wat jy gepleeg het. Maar jy moet bevryding ontvang omdat jy sielinggees het jy 'n deur vir Satan oopgemaak vir 'n demoon, gevalle engel om deel van jou sielinggees te word en dis hoekom daar bevryding is. Daar's 'n groot verskil tussen sondebelynes en bevryding. Dit is twee verskillende dít dinge in hierdie tipe goed. Dis hoe kom ons land so lyk. Like. Die probleem lê binne ons kerke my liewe broers en susters omdat ons met 'n halwe waarheid bedien is. God en die hebels vandag my gety. Ek vat volle volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag op die tafel sit. My liewe broers en susters lykte baie mooi. In my lewe was ek 'n transporter gewees. Ek het in my hele lewe nooit gedink ek sal hierdie werk doen wat ek vandag doen nie. So waar as wat daar God in die hemel is En 2013 verloor ek alles wat ek gehard het deur ongeregtigheid. Ek het 'n moeilike pad gestap. En 2013 roep die Here op en hy gee my met van die gawes van die Gees en een van daai gawes is 'n gees van wysheid om die woord te kan verkondig. Die Here roep my op en hy sê mannetjie, my seun, jy't klaar hierdie jy't klaar gewerk in die wêreld. Jy gaan nou vir my werk. Eviva die Here het my kom verlos en vrymaak van hierdie wêreld. Ek is afhanklik van geen kerk, van geen kerkinstansie. Ek hoef onder geen mens se skaduwee te beweeg. Ek is nie afhanklik van geld nie. Ek is afhanklik van niks en niemand se erkenning nie. Ek verheerlik God vir dit wat ek spreek, dit wat ek doen. Die Here sê in sy woord: "Jakkels dit gate, voels dit nesse, maar die seë van die mense teer se plek gehad om sy kop neer te lê." En weet jy wat sou die Here my kom leer om onafhanklik te wees van hierdie wêreld? Ek skulp niks en niemand want niks ek praat die woord of jy luister of nie dis jou keuse Oralite het geen stok, geen klippe in my hand nie, maar die Here roep my op en hy staaf en bevestig my oproeping, my bediening, my salwing in Jesaja 42 vers 1 tot 4, uh, Lukas 4:18-19, Jesaja 61 vers 1 en 2, gaan lees daai skrifte. Gaan lees daai skrifte hoe jy mense in die gevangenes verlos en vrymaak, geestelike gevangenes waar Satan mense vasgebind het met ketTINGS, vertaai wat hulle blind en doof maak die regte wat hy oor hulle lewens het. Dis my bedien, dis my roeping. En dis hoekom ek my hand opsteek. Dit wat ek dit wat ek met die woord spreek, kan ek in die daad voegie buite. Ek sien, ek ken die oorlogsveld. Ek het uitbeweek. Ek het al gesien hoe bevry God mense. Hoe maak die Here mense verlos en vry van demone. Ek het al gesien hoe genees God kankers. My liewe broers en susters, ons sit in kerk speel hier buitekant. Kerk speel. Ons ken die krag van God nie meer nie. 2 Korintiërs in 2 Korintiërs leer Paulus vir ons, ons moet vleeslik en geeslik gesuiwer en gereinig word. 2 Korintiërs 7 vers 1. Luister mooi wat sê die woord hysop. Hier Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons ons dan reinig van alles wat liggaam en gees verontreinig en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. En dit wat Romeine 12 vers 1 tot 5 vir jou sê, dat jy gee jouself in derwerklikheid as 'n heilige offer. Vertaal jy, jy sterf van jouself as jy jouself nie kan verloen nie kan jy Jesus Christus nie volg nie en Johannes die Doper sê jy moet minder word te God moet meer word, deur word. Jy word 'n offer vir God, 'n direkte verteëwoordiger van sy koninkryk hier in die hemel. Jy is op aarde en hy vul jou met die Heilige Gees en hy gee vir jou talente, hy gee vir jou minstekin in die hand en hy sê dis die werk wat ek van jou gedoen van jou verwag, doen dit in gehoorsaamheid. Kry jou opdragte van my af, luister na die stem van die Heilige Gees, ontvang dit, toets dit, maak dit deel van jou lewe en sit geloof in jou voete en gaan doen die opdrag wat ek. Dit wat die Here sê in sy woord. Hoortoy, my skape sal die Herder se stem kan hoor. Dis staan in die Bybel om die boek vol te maak. Dit is daar vir 'n doel en 'n rede. Jy moet met God 'n verhouding hê. Jy gaan nooit weet wat die waarheid is byte as jy nie na God se stem in jou hart kan luister nie. My lieve broer en suster, julle moet mooi luister wat ek vandag vir julle sê. Daar's 'n rede hoekom ons sit in die gemors wat ons sit in hierdie land. Daar's 'n doel en 'n rede met al die kerke en al sit ons in groot gemors. Kom ons wees eerlik met mekaar. Daar's 'n doel, daar's 'n rede daarvoor vir alles. En Here hoor my vandag, ek sê dit in Jesus Christus se naam. Dis net die Here en die Here alleen wat ons kan verlos en vrymaak in hierdie land. Maar ons al moet begin ons sokkies optrek en begin doen wat die Bybel sê, nie wat mense sê nie. Ons gaan moet doen wat die Bybel sê. Sondebeleins en bevryding is alles skriftuurlik. Dis alles deel van die woord van God. God se apostel self Jesus Christus het dit gedoen. Moenie die leus van Satan hier buite glo nie, want terwyl hy jou aan ketting vas het, terwyl hy jou blind en doof maak en terwyl jy spaak hartel in die wêreld ver afgod het hy nie 'n saak met jou nie. Eva het een appel geëet. Sy was klaar gebind aan die sonde. Sy kon nog 500 appels eet, dit maak nie saak nie. Dit bly dieselfde. Jy's klaar gehoek. Ons moet begin die Here opsoek. Ons moet sy aangesig opsoek. Ons sal moet terugbeweeg na die Here toe. 2 Petrus In 2 Petrus leer Petrus vir ons wat gebeur as jy aangaan met die sonde. Hoor hiersou. As jy aangaan met die sonde, jy maak van God se genade en van Jesus se kruisdood 'n bespotting. Weet jy wat ek wes, ek kan dit uitroep oor hierdie hele wêreld. Hoor hierdie woord. 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Hoor die woord van die Here. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het deurdat hulle ons Here en ons Verlosser Jesus Christus leer ken het. Dit is nou wanneer jy tot bekeering kom. Alraight. En wat weer daarin vasgevang, sou jy uit van jou sondes verlossing vrygekom en jy weet daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir beter gewees het as hulle die wil van God Nie leer ken dit nie as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige woord wat aan hulle oorgedra is. Nou luister mooi hoor. So. Van hulle is die spreekwoorde waar 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. Jy sien my liewe broers en susters, Ek het eendag 'n skrywe gelees oor 'n berugte geleef van 'n jong seun. Hy het sy hart vir die Here gegee, hy kom tot bekering in die kerk en hy word gedoop en al daai tiralantyntjies. Maar weet jy wat, nee, na ruk toe gee hy op om 'n Christen te wees. Hy het opgegee. Hy sê hy kan nie meer 'n Christen wees nie want hy stal God die hele tyd te leer. Hy kan nie weerstand bied teen die sonde nie. En weet jy wat het die, die Here my kom leer? Weet jy waar lê die probleme? Hoekom daai ou opgee om 'n Christen te wees? Hy gaan sit soos Job op sak en as. Hy gee op. Maar dit is 'n teleurstelling vir God. Hy gee op. Hy wil nie meer 'n Christen wees nie. Weet julle hoekom? Omdat daar nie sondebelynes gedoen is nie en daar's ook nie bevryding gedoen nie. Klaar. Alraai, jy moet siel en gees en vlees moet jy gesuiwer word. Jy moet gelei word deur die Heilige Gees. Jy moet verlos en vrygemaak word van die regte wat Satan oor jou lewe het. My liewe broer en suster, dis waar die probleem lê binne ons kerke. Dis 'n kritieke fout aan die kant van al ons kerke. Die Here hoor my vandag. Ons moet terugbeweeg na Bybelse waardes toe kom. Ek gaan verder aan. Hier's nog 'n skrif. In die boek Hebreërs, dit kom neer op dieselfde skrif, hoor hierson. In die boek Hebreërs leer die woord ons ook vir ons wat gebeur as jy aangaan met die sonde. Jy maak van God se genade en van Jesus se kruis tot 'n bespotting. Hoor hierdie woord. Luister mooi. Luister mooi. Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Wanneer mense eenkeer deur God verlig is, die hemelse gawes ontvange dit is wanneer jy vergewe word vir jou sondes jy ontvang die heilige gees en deel gekry het aan die heilige gees die goeie woord van god leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het dis nou die geestelike gawes en dan nog tans afvallig geword het hoor hiersou is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle selfkruisig hulle immer weer die seun van God en maak hom in die openbaar tot die bespotting. My liewe broers en susters, hoor jy hoe hard praat hierdie woord? Nou vra ek jou vandag, as 'n persoon boosheid in sy hart het, in sy siel en gees, as hy nie reg verlossing bevry is nie, vertaai sy siel en gees En daai boosheid is deel van sy lewe. Daai demoon gaan nie sy liggaam uit vrywil verlaat nie. Nou terwyl daai ding, daai boosheid deel van daai persoon se siel en gees, dit kan alom 580 miljoen keer doop. Dit gaan nie die probleem uitsorteer nie. Satan gaan nog steeds daai persoon gebruik as vesting om sy vuil werkie by te doen. As jy in sonde lewe, as jy 'n saaf van nie sonde en wie kan jou vrymaak? Net Jesus Christus kan jou vrymaak. En dis hoekom die Woord sê wat moet gebeur? Sonde belynes. In Johannes 1 vers 8 te 9 en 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 2 Korintiërs 7 vers 1. Jy moet bekeer. Vertoon jy vleeslik en geeslik moet jy gesuiwering gereinig word. Handelinge 26 vers 18. Jy moet van die regte van Satan verlossing bevry word en jy moet jou bekeering bewys met dare wat by jou bekeering pas. As dinge nie reg gedoen is en jy's met 'n halve waarheid bedien gaan daar geen vrug en seën in jou lewe wees. Jy gaan punt nommer 1 hier, weet wat is jou geeslike gawes nie. In punt nommer 2 gaan jy ookie God se stem kan hoor. Jy gaan soos 'n afkop hoender die hele wêreld vol hardloop. Jy's soos 'n soldaat wat oorlog toe gaan sonder 'n geweer. En dit is dit is waar Satan jou manipuleer en vertaai. Hy lag ons uit. En dis dit. dit Verstaai, dit is nie net 'n genadeleerstellingie hier nie. Hier is die diepere vlakke van God se woord. Kom ons gaan aan. Luisterie die woord, Hebreërs 10:26 tot 31. Hebreërs Hebreërs 10:26 tot 31. Wanneer ons opsetlik, luister mooi. Luister mooi. Julle wat aangaan met homoseksualiteit, julle wat aangaan met voorhuwelikse seks, met rot hoerery Hoerieso, hoer die woord van God. Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van 'n oordeel in 'n gloeiende vuur wat die teensteendes van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en twee of drie getuies bevestig het, wat het hulle met daai ouens gedoen? Hulle word hulle word nie gebeginnadig nie, hulle word doodgemaak. Daar was nie gespeel nie. Alrite, hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seën van God verag het? Die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is gemynig het en die Gees, dis die Heilige Gees van genade beledig het. Ons weet Tog, wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. My liewe broer en suster, ek weet nie hoe kan jy verder in sonde aanleef as jy na hierdie skrif gelys? Ek ek weet nie, ek is eerlikwaar. En dis hoekom jy weet wat, ons mense is mislei en verlei met 'n halve waarheid. Bedien En dit is hoekom ons land in 'n gemors is. Dis hoekom die vrug en seën van 'n Christenvolk en nasie nie in hierdie land van ons gesien kan word nie. Sonder vir Sondag speel ons kerk. Ons sit met al die kerke wat ons in die wêreld het, sit ons in die gemors waar ons sit. En dis tyd dat ons begin vra, vra. Dit is tyd dat ons begin kyk na onsself. Dit is tyd dat ons begin die rooi ligte om ons raaksie, my liewe broer en suster. Weet jy wat? Aksou wat wil gee om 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 vir julle te wys wat die voor, wat wat die verskil is. Maar die Here sê in sy woord, ons mag die Here ons God toe op die proef staan. Die anderste het ek al lank al vir julle gewys. Kom ons stap die genadeleerstelling en dan gaan doen wat die leerstelling wat God vir my gewys het, dat ek julle fisies op swart en wit gewys het. Maar die woord sê maar jy mag nie die Here jou God op die proost aan die God is God en hy is in beheer en hy sy naam sal in elk geval vir julle word maak nie saak hoe satan die mense toe probeer blind en doof maak en met 'n hawe waar bedien die waarheid sal seefuur die waarheid sal uitkom maar roep die klippe dit uit in Jesus Christus se naam nou bybel aan kom ons gaan verder aan in 1 Johannes leer ja in 1 Johannes leer Johannes vir ons om ons sondes te bely Ek bedoel Johannes vertel jy hy hy het saam met die Christus die Jesus beweeg. Dis <coughs> so sy opdrag aan jou. 1 Johannes 1 vers 8 en 9. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar luister mooi. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. OK, daar's hy. Dis die dit vertel daar, daar kom sonnebelynes hart en, en duilik op die tafel neergesit. Alrite. So dis baie baie belangrik. Nou kom ons gaan verder aan 1 Korintiërs. Luister hierdie skrif. <coughs> My lieve broer en suster, drink hy koppie koffie, drink hy tee, luister na hierdie woord. 1 Korintiërs en 1 Korintiërs leer Paulus vir ons, luister mooi om te oordeel oor ons eie mense. Ek gaan dit weer lees. In 1 Korintiërs leer Paulus vir ons om te oordeel oor ons eie mense. So hy sê in sy woord, hy gee vir ons toestemming oordeel oor julle eie mense. Vertel, hy, weet jy wat doen Satan? Hy wil jou dag en nag met klippe saam en met plank. Jy mag nie oordeel. Jy mag nie dit. Jy mag nie dit doen nie. Hier sê die woord, ek gaan nou die skrif lees. 1 Korintiërs leer Paulus ons om te oordeel oor ons eie mense. Luister hierdie woorde van hom. Verwyder die slegste mense onder julle uit. Ek sê weer, verwyder die slegte mense onder julle uit. Hoor hierdie skrif. 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13. Luister baie mooi. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onseelikheid leef nie. Dit is nou die wat rond hoer en homoseksualiteit te voorhuwelikse seks. Oraai, dis nou almal van onseelikheid tampone, en pornografie en rond hoerery. Vertel my liewe broer en suster, Egte breekpleeg en hoerery en prostitusie en ponigheid. Dit het absoluut absoluut niks met God se koninkryk uit te wye nie. Want God die echt, het die huwelik egtheid is heilig. Die liefde is eg, dit is heilig tussen 'n man en 'n vrou. Dis hoekom die huwelik ingestel. Dis hoekom God Adam en Eva geskape het. Alraai, moenie die leer van Satan glo nie. Want hy kom soos 'n die dief en die as soos 'n engel van lig, soos 'n brulle leeu op soek na iemand om te verslind en te verkeer. Ons is as beeld van God geskape. Verdag God maak nie foute in nie, my liewe broer en suster. Ons moet begin die foute raaksien in en om ons. Dis baie baie belangrik. Nou, luister mooi. Ek gaan nou met daai skrif. daarmee het ek glad nie die, die onseënlikes of die geldgieriges, bedreuers of afgodsdienaars van hierdie wêreld bedoel nie. All right, dit is nou almal buite die gemeente. Want om hulle te vermy So julle uit die hele uit die wêreld moes pad gee. Alrite, so dan moet jy begin bid en vir die Here sê, Here kom haal my. Vat my uit hierdie wêreld uit. Alrite, ons praat hier nou van Christene. Wat ek geskryf het, hoor nou vir Paulus, wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan, julle moet nie omgaan, ek sê weer, was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem of 'n Christen, maar wat onseelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of vir kwaad praat of vir dronk kaart of vir bedreër is. Nee, luister nou mooi wat sê wat sê Paulus hyso. Moet so iemand, moet julle nie eers saam eet nie. So jy moenie eers by sy huis kom nie. Jy moet eintlik nie eers saam met hom braai nie. Jy moet jy moenie eers saam met hom gaan uit eet nie. Alrite. Mense met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Luister wat sê op die einde. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor die mense buite die gemeente te oor. Dis die gewone wêreldse mense hier buite wat God nie ken nie, wat Jesus in sy woord nie ken nie. God sal oor hulle oordeel. Okay, nou luister jy laaste stuk. Maar jy moet oor jou eie mense oordeel. Ek wil dit weer sê. Maar jy moet oor jou eie mense oordeel. Luister mooi. Verwyder die slegste mense onder julle uit. My lieve broer en suster, ek en jy gaan nie 'n pad stap as jy rondhoer nie. Ek en jy gaan nie 'n pad stap terwyl jy in homoseksualiteit vasgevang is nie. Ek en jy gaan nie 'n pad stap terwyl jy 'n dronkenskap lewe of wanneer jy vir krag en vermoor en besteel en besig is met allerlei broederbonders en vrymesseery en satanisme en die oproep van voorvadergeeste dat jy of jy's met allerlei ander gelowe besig boeddisme hinduisme islam gelowe al hierdie ag man hierdie rooms-katolieke kerk en ou en nuwe apol apol -ap -ap apostol kerk versta my punt al hierdie dwaalleerse soos hierdie jehowa getuienisse ek en jy gaan nie 'n pad stap Hoerie wat ek vandag vir jou sê. As jy in sondes wil vaar, jy gaan vir God nie sôdien so nie. En ek gaan definitief 'n rooi mat vir jou uitrol en a, en en vir jou 'n bos blomme en chocolates gee en myself blind en doof hou vir jou foute nie. Jy gaan by God as jy reg wil weg. Alrite, en dis hoe ek dit ook hanteer. All right, want ek praat en ek gee om en ek verkondig die woord van God omdat ek vir jou lief is omdat elke siel vir God se koninkryk belangrik is. Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook om dieselfde te doen nie. Maar ek kan vandag af sê by God gaan alles oor gehoorsaamheid. Ons gaan nie die Bybel swai en draai om by ons behoeftes in te pas nie. Glad nie. Ons kan nie compromise aan God se woord nie. Beide hierdie woord praat hart en ding. So as enige persoon ooit weer vir jou sê jy mag nie oordeel nie, dan gee jy vir hom hierdie skrif. All right. En in Johannes 3 vers 5 tot 10 wat die Here vir jou sê wie is binne persoon is Jesus in hom of is Satan in hom. All right, dis dis die skrome waar die Here vir ons gee om te onderskei. Jy gaan nie vir my sê jy's 'n Christen en jy hoor rond nie. Jy gaan nie vir my sê jy's 'n Christen en jy doen oneerlike besigheid of jy betaal nie jou regering tax nie. Vertel hom of jy as, onheilig op onheilige godse sabbatdag op God se sabbatdag sit jou sportstadions ondersteun 'n uh, sangkunstenaars en, en en gaan eet uit en gaan shoppie mors. Ek en jy gaan nie 'n pad saam stap nie. All right, by God is jy reg, ou werk, daar's 'n verskil tussen hemelse mense en wêreldse mense. Dit is twee verskillende dinge. All right, baie baie belangrik. Okay, so kan jy dit verstaan hoekom ek half vir my hart ongekrapp as toe ek daai man se brief lees? Kom ons gaan verder aan. Suid-Afrika se probleem lê binne ons kerke. Ek gaan dit weer sê, Suid-Afrika se probleem lê binne ons kerke. Om die ware sê nie eers in Suid-Afrika en die hele wêreld, die probleem lê binne ons kerke. Mense weet nie wat 'n sonde nie, want niemand leer dit vir hulle nie. Sondebelyns vir teen ons kerke plaas. My liewe broer en suster, dis absoluut waar. Weet jy hoeveel onkundige, gebrek aan kennis is daai buite? Ek werk met baie mense hier buite en ek kan vandag veel sê hulle het nie 'n idee wat sonde is en wat sondes is, is nie. Daar word ook nie bevryding gedoen nie. Mense luister na hulself, na ander, maar nie na die stem van die Heilige Gees nie. Dit is hoekom ons land en sy mense so geestelik siek is. My liewe broer en suster, dit is die rede. Dis die hoofrede hoekom ons land lyk like soos dit lyk, like, hoekom ons mense so geestelik siek is. Hulle word metadeelwe waarheid bedien. Die Bybel is dood gepreek, gepraat. Daar's absoluut geen krag in hulle geloof nie. Die Woord sê 1 Korintiërs 4:20 Die koninkryk van God is immers nie 'n saak van 'n klomp praatjies nie, maar van krag. Alraai, dit waaroor God se koninkryk gaan. Die Here het het hierdie Jesus Christus voor hy opgevaar het hemel toe, dit hierdie goed gesien kom, hy het dit geprofiteer. Hy het gesê, hoe gaan die eindtye lyk? Like? Vertיין as dit wat hy geprofeteer het in Matteus 24 en 25 en al die ander evangelieboeke as dit nie waar word, dit beteken dit Jesus Christus het gelieg en dit beteken die Bybel is nie die woord van waarheid nie. My liewe broer, suster, hoor wat het Jesus gesien wat kom. Kyk net hoe ons geleer. 2 Timoteus 3:5 sê die Here, hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Weet jy wat sê? Weet jy wat sê? Die woord van God, wat moet ons met daai mense doen? Bly weg van sulke mense af. My liewe broer en suster, dis die Bybel wat hier praat, nie Koer Jordani nie. 2 Timoteus 3:5. Hier's baie van hulle, hulle is almal Christen, hulle almal glo in Jesus Christus, almal wil hemel toe gaan en almal het die Heilige Gees ontvang, tot jy sien hoe hulle lewe, tot jy sien hoe gehoorsaam hulle God se woord En Jesus het dit gesien kom, hy het gesê 2 Timoteus 3:5. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, so hulle sal rondbabbel en Here en Here aan die een kant. Dit wat die Bybel sê en Lukas 6:46. Wat help dit julle noem my Here, Here en julle gehoorsaam nie my woord nie? As jy Jesus Christus waarlik liefhet, sê hy, sy woord gehoorsaam my liewe broer en suster. 2 Timoteus 3:5. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. My liewe broer en suster, hoor weer daai woorde. Bly weg van sulke mense af. So my liewe broer en suster, as jy in sonde wil volhard vol en Here Here aan die een kant en jou broodjie aan die ander kant gebotter en in sonde gaan ek en jy nie 'n pad stap nie. Ek gee nie om wat 'n brief hierdie man geskryf het nie. Ek stem nie saam met hom nie. Daar's 'n groot verskil tussen hemelse kinders en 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 wêreldse kinders. Dis twee verskillende dinge. Alrite. Ons is die lig, ons is die sout, ons is die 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 direkte verteëwordings van God se koninkryk Jesus Christus moet in ons lewe jy moet kan praat skryf hoor en optrees as koning Jesus Christus dit gedoen het en as jy dan in sonde val hart as jy in sondes terugval dan moet jy die waarheid gaan soek vertooi my liewe broer suster ek is nie perfek nie ek het nog nooit gesê ek is perfek nie ek kan ook skrik ek kan ook val en miskien gepp bevloekwoordjie uit of weet jy wat miskien praat ek van iemand uh, uh, sleg of iets of ek's kinder van iemand ek maak foute ek is nie 'n roubord nie maar dadelik belyk dit veral as dit in 'n ongeluk plaasvind wat ek te vinnig praat wat ek is 'n mens die gees is sterk maar die vlees is swak maar ek kan vandag vir jou sê hier's mense wat opstaan vanoggend staan hy op dis vrydag middag en ons gaan vandag vir 2:00 3:00 sien ek die manne by die hoerhuis Ons gaan nou nou 'n paar doppe klap en ons gaan rond speel daar met die vrouens. Weet jy wat as hy uit sy bed uit opstaan, weet hy klaar dit wat hy gaan doen is sonder, dan gaan hy nog steeds platlant en hy gaan tart God se genade te maak van Jesus se kruis tot 'n bespotting. My liewe broer en suster, dan kom hy terug die volgende dag en vra hy om verskoning vir die Here. Die dag daarna wil hy vir krag, dan kom hy terug en vra hy die Here om verskoning. Die dag daarna wil hy Sabbatdag onheilige, dan kom hy terug en vra hy die Here om verskoning. Die dag daarna wil hy dwaling gebruik, dan kom hy vra hy die Here om verskoning. Die volgende dag gaan hy afgodsdienste, vrymeslary en broederry, hy raak aan al hierdie afgodsdienste betrokke, dan kom hy terug, dan wil hy om verskoning kom vra. Daar's mense wat God se genade uittart. Hulle arkubs is donkies teen pale vas. Hulle ken nie die woord nie. Hulle lewe nie die woord nie. Hulle wil die hele tyd God se genade uittart. En weet jy wat? Jy gaan dit doen en doen en doen tot God jou weggooi. Tot God jou weggooi. Ek gaan jou wegstoot van hom af. Maar weet jy wat? Jy het nie respek vir hom nie. Dit gaan die eie ek, me myself and I, as op die troonstoel van jou hart, my liewe broer en suster. Kom ons gaan aan. Hoer hierdie woord. Matteus 23 vers 27 en 28. Hier's baie van hierdie tipe mense hierso buite. Skynheiliges, hipokrits, valse Christene. Hoer hierdie woord. Matteus 23:27 tot 28. Elende wag vir julle skrifgeleerdes en fariseërs julle hygelaars julle soos wit gepleisterde grafte wat van buite mooi lyk maar daar diep binne daar daar, daar binne vol doorspeen doodsbeen en allerhande onsywerheid is dis nou Verdae baie mense dit mooi rokkies in hulle skêr toe hulle slaap in die kerk. Hulle is die beste mense in die kerk. Hulle is so vroom en heilig, maar daar diep binne hulle, daar in die sieeling gees, dit waar die doodbene rond lê. Dis waar Satan manifesteer. Die onsywerheid is, soos julle ook. Van buite lyk like julle vir mense vroom, maar van binne is julle vol hygelaarai en minagting van die wet. Minagting van die wet. Die wet, die die wetting gebooie is jou riglyn en kompas en fondament. Die wette gebooie leer vir jou wat reg en verkeerd is in die oë van God. Hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir jou wys nie? Wat sien jy as sonde? Wat sien Koertas sien as sonde? Wat sien God as sonde? Dis hoekom die wette en die 10 gebooie is om vir jou te leer wat 'n sonde, wat is die sonde nie. Die wette leer vir jou jy mag nie saam met jou pa se vrou slaap nie. Die wette leer vir jou jy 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 mag nie betrokke raak by okkultisme nie. Die die wette leer vir jou, jy mag nie saam met 'n man of 'n vrou mag nie saam met 'n vrou slaap nie. Die wette leer vir jou, jy jy mag jy nie wraak pleeg nie. Vertel die Bybel, hy leer vir jou, jy mag nie saam met 'n dierseks hê, jy mag nie saam met die een slaap nie. Mag nie. Die Bybel leer vir jou. Dis hoekom die wette geboi daar is, my liewe broer en suster. Hy gelaarai. Hier's baie van hulle hier buite. Hipokrits, kיין heiliges. Matteus 12:43 tot 5 verkeer, my my liewe broer en suster sê gou vir my. Ek wil vandag vir jou sê, die woord sê die grond moet goed en reg voorberei word. As jy bevryding ontvang en jy doen sonder belynes, die laaste ding wat jy wil doen, is die sonde wat jy bely het om weer uit te gaan in dieselfde sonde te gaan doen. Hoor jy wat ek vir jou sê? Jy moet weet wat sonde is in die oog van die Here. Jy moet weet wat beteken dit om tot volle inkeer te kom. Jy moet weet wat God van jou verwag. Jy moet weet hoe kan die Satan jou aanval. Vertel hom kom ons sê, jou sabbadag, dis jou Sabbatdag. Dis 'n dis die 10 gebooie. Dis 'n dis 'n dis 'n sonde in die oog van die Here. Nou die woord leer vir jou, as jy nou bevryding en sonderbrei is, nou gaan jy terug en na so 3-4 maande beskei jy nee wat ek al die voet van die Petra af, ek gaan nou maar weer in hierdie wêreld in lewe. Wat sê die woord vir jou? Nou gaan pleeg jy weer daai sonde. Wat leer die Bybel jou? Kom ek leer dit vir jou. Matteus 12 43 tot 45. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreke of soek na 'n rusplek. Okay, dis nou wanneer jy bevry doen, daai ding is uit jou uitgedryf. As hy dit nie kry nie, sê hy ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan. So hy wil jou weer in sonde verlei. Hy kom dan terug en kry dit onbewoond skoon aan die kant. Dan gaan haal hy sewe ander geeste, nog slegter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde, hoor hierso, aan die einde is so die mense slegter daaraan toe as aan die begin. Luister mooi. So sal dit ook gaan met die slegte mense van vandag. Jy sien jy te keuse. Gaan jy God se woord uittart? Kan jy nie honder sy gesag nie, bietjie, kan jy sy Bybel gehoorsaam? So, ja, dit jou keuse. Niemand hoef jou met stok en klippe te slaan nie, maar hier sê die woord dat so sal dit gaan met die slegte mense van vandag. Hulle sal slegter daaraan toe wees as aan die begin, want op die ou vydag kom die demoon terug. Hy bring sewe saam met hom, sewe slegter saam met hom en jy slegter daaraan toe. Want weet jy wat? By God is jy reg op weg. As jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel kan gehoorsaam, so, my liewe broer en suster. Dis hoekom dis hoekom daai skrif daar is. Dit is nie daarmee boek vol te maak. Daar's 'n doel en 'n rede en onthou So as jy glo die Heilige Gees, kan die Heilige Gees sien. Nie cool, koelte kan hom nie sien nie. Net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie want jou gees is hoogs toe. Maar ek kan vandag vir julle sê hulle is 'n realiteit. Satan weet klaar hy gaan hel toe en hy sal alles in sy vermoë doen, elke geleentheid uitbuit om jou saam met hom in die verderf te trek. Dis jou keuse of vir dit gaan toelaat of nie. Nie my kind, ek kan jou nie maak water drink nie. Ek kan jou lei en ek kan vir jou leiding gee. Ek kan jou met wysheid bedien. Ek kan jou berading gee. Ek kan jou bevryding laat doen en op die oulde vydag moet jy self die water drink en gehoorsaam wees aan dit wat jou geleer is. Definitief. Kom ons gaan verder aan. Kyk vandag na die bekeerlinge. Kom, kyk hierso, luister mooi. Kyk vandag, my liewe broers en susters, ek is amper klaar. Luister mooi hierso. Kyk vandag na die bekeerlinge in die Bybel. Nadat Jesus Christus opgevaar het, kyk na hulle. Kyk nou na jou Bybel, veral van Handelinge af. Gaan kyk hoe het hulle opgetree? Doen jouself begins, gaan lees jou Bybel, gaan kyk hoe het hulle opgetree? Gaan kyk hoe het hulle met mekaar gepraat? Hoe het hulle gepraat? Wat het hulle gedoen? Gaan kyk wie was hulle? Gaan kyk, gaan kyk wie was hulle? Dit was onder Jode en nie Jode dalk bekeringe gekom. Dis hoekom Paulus ook opgeroep is om bekeringe onder die heidene nasie vir God te volk bymekaar te maak. Nou Gaan kyk wie was hulle. Vergelyk dan jou lewe met hulle en kyk of jy op God se vlak beweeg of nie. Ons mense luister baie mooi. Is so diep in die wêreld ingetrek en vasgevang. My lewe broer en suster, luister mooi. Luister vandag baie mooi na die volgende woorde wat ek nou gaan spreek. Luister mooi. Drink hy koppies koffie. Ek is amper klaar. Luister mooi. Nêrens Na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het. Hy het tot bekering gekom en dan van daar af gaan kwaad vir kwaad vergeld het nie. My liewe broer en suster, jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Alright. Na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan oorlog voer het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie, my liewe broer en suster. Naderso nou Jesus se opstanding sê jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daardevan sy besittings, sy geld of familie verafgod het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Alrite. Naderso nou Jesus se opstanding sê jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daardevan gaan in opstand, rebellie en betoogings ongestreer nie. Kyk hoe gaan ons Christene aan? Almal is Christene. As jy hoe hardloop hulle in die strate rond met bord en betogings. Hulle maak die lewe ondraaglik vir ander mense wat nou nie deel is van daai betoging nie. Maar ons is Christene en ons gaan hemel toe. Daai voorbeeld sien jy nie in die Bybel nie. Ek, jy word mislei my liewe broer en suster. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jy word mislei. Jy sal nie daai voorbeelde in die Bybel kry nie. Verhaal nie van bekeerling en nie definitief nie. Nou kom ons gaan aan. Nader aan Jesus se opstanding sê hy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan reg in eie gehande gaan neem dit is altyd kryn wat hulle het geluister na die Here hulle het God se hart ge sy stem geluister nader aan Jesus se opstanding sê hy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af mense gehaat vermoor of vir krag het nie Jy sal dit nie in die Bybel kry nie my liewe broer en suster. Nader nou, is na Jesus se opstanding sê jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan wapens koop het vir selfverdediging. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Vertel jy gaan dit kry daar nie. Nærrens na Jesus se opstanding sê jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daardopsy taal, sy kultuur, sy volk of sy velkleur ver afgod het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Nærrens na Jesus se opstanding sê jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daardopsy landsvlag en volkslied ver afgod het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Nærrens. Luister baie mooi. Nadat is da na Jesus se opstanding, sy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af luister mooi, aangegaan het met sy of haar sondige natuur of sondes nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Nou leeste baie baie mooi. Jy gaan dit nie die Bybel kry, kry nie. Neem my liewe broer en suster, dan lees ek en jy nie dieselfde Bybel nie. Dan lees ek en jy Nig dieselfde Bybel nie. Dat dien ek en jy nie dieselfde God nie of daar's 'n ongelooflike groot misverstand tussen ons. 'n Misverstand wat natuurlik van Satan afkom. Jy vertoon heel duidelik nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Jou bewys van bekering is vals en die gees wat binne jou woon is nie opreg van God af nie. Hulle was daai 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 Christene wat tot bekering kom het. Hulle was nie hipokrits nie. Hulle was nie skeyn heilig nie. Hulle het nie God se woord geswaai en gedraai om by hulle behoeftes in te pas nie. Hulle het glad nie gekompromieer aan God se heilige woord nie. Hulle was opreg Hulle was gehoorsaam. Hulle het geweet wat sonde is. Hulle het geweet wat God van hulle verwag. Hulle was Godvreesend. Hulle het 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God gehad. Baie van hulle het selfs hulle eiendomme, luister mooi, baie van hulle het selfs hulle eiendomme verkoop om die werk van die apostels en die verkondiging van Jesus Christus se evangelie te befonds. Hoor julle? Hoor julle hoe daai mense opgetree het. Het jy sien julle die Christen in hulle harte? Wat doen ons vandag? Kyk hoe lewe ons sodanige Christene hier buite. Alles word vir af God. Alles gaan net oor onsself. Alles gaan net oor geld, besittings en mag. Ons tree liefdeloos teenoor mekaar op. Ons lewe in sonde. Sonde het ons het ons het in sonde verdink. Ons geniet dit. Daar's geen verskil tussen God se kinders en die heidene hier buite kan die ongelowiges nie goddeloos is nie. Ons is almal dieselfde want ons verdink in die sonde. Ons geniet dit in die sonde. Vertoon julle, ons het ons eie grootste vyand geword. Dis absoluut die waarheid. Ek wil Jesus in jou lewe kan sien, my liewe broer en suster. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Die Bybel is jou fondament, riglyning en kompas. Jesus Christus is jou rolmodel. Die apostels het ons kom leer wat God van ons verwag, my liewe broer en suster. Nêrens het die Bybel dit hulle reg in eie hande geneem nie. Nêrens het hulle wapens gaan koop om hulle self te beskerm of te verdedig nie. Nêrens het hulle oorloë voer nie weet jy hoe kom want die ware vyand tussen gees en nie in vlees nie my liewe broer syster die Efesiërs 6 vers 12 God self was Petrus Paulus Stefanus Jakobus Filippus en Johannes se beskermer die die die, die vyand dit is Satan en sy bose magte kon niks aan hulle doen as ons hemelse Vader hulle nie toegelaat het nie ja Satan kan geestelik aanval En ek kan ook vleeslik deur mense aanval. In baie gevalle manifesteer hy in sy bose magte deur mense, maar ons moet onvoorwaardelik doen wat die Bybel ons leer. By God, is jy reg of weg. Daar's geen middelweg nie. Die Bybel leer vir jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Dit wat die Bybel jou leer, my liefe broer en sister, moenie hipokrit wees nie. Moenie vaar, jy kan nie kies en keur wie wil, wie wil jy haat en wie wil jy lief hê nie. Veral as jy wil hemel toe gaan nie. Right, as jy wil jemal toe gaan, moet jy die Bybel kan gehoorsaam 100% wat jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Openbaring 3 vers 15 16 sê die woord: Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was. <coughs> maar nou, omdat jy lauw is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek jy uit my mond uitspoeg. My liewe broers en susters, dit is maar nie lekker woorde daai nie. Maar dit wys vir hoe ernstig God oor die sonde is. Jy gaan God nie met sonde baag nie. Jy gaan definitief vir jou broed en aan albei kante gebotter en jy gaan pa staan vir die manier wat jy op aarde lewe, vir die voorbeeld wat jy dan stel as jy Christen is. Moet jy vir jou kinders, jy moet jy, jou vyf wie o familie, jou man of vrou, moet jy 'n voorbeeld kan wees. Jou werkgewer, werknemer, hier's baie goddeloses hier buite, mense wat Jesus Christus nie ken nie, wat nog nooit die egte suiwer evangelie van Jesus ontvang het nie. En as jy dan daai ware Christen is, moet jy dit kan uitleef. Ek wil dit in jou lewe kan sien. Anders as jy niks anders as 'n hipokrit nie. <coughs> nou ja. Ja, jy mag nie oordeel nie. Daai, daai, dis wat die ouens mos sê buite, jy oordeel. Jy dink jy't beter. Verdaai jy's jy 'n perfekte Christen soos hierdie brief skryf van hierdie ou. Ja, die word sê jy mag jy oordeel, nie, maar luister baie mooi. Hoe kan ek oordeel my liewe broer en suster? Luister mooi. Hoe kan ek oordeel as ek uit die Bybel uit praat? Julle luister nie gehoor wat ek op die tafel sit. Hoe kan ek oordeel? As ek uit die Bybel uit praat om vir my te sê ek oordeels net so goed, jy sê God oordeel, want ek praat uit die woord van God uit. Dit is God wat sê 'n persoon wat in sy sondige natuur volhard so vooriewe se seks en homoseksualiteit en diefstal en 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 afgodsdienste en valse gelowe en hoerery en prostitusie en moord en verkrachting. Dit is God wat sê 'n persoon wat in sy sondige tuier volhard sal nie die koninkryk van God ingaan nie. Nie ek nie. Is die akwadity, dis kort se woord. As jy wil dobbel met jou plek in die hemel, is jy is meer as welkom, maar jy is op jou eie. Gaan kyk hoe lyk Jesus opstaan op for Jesus Stand up for Jesus se Facebook bladsy. Gaan kyk hoe lyk like hy. Hy is gevloek. Hy is geklap. Hy is gespoeg. Hy is vervloek. Hy is verneder. Hy's uitgelag. Hy's uitgetart. Hy is bespot. Hy is aan die kruis vasgespiker en gelaster. As dit niks vir jou beteken het nie, dan weet ek jy my liewe broer en suster. Jesus het alles vir jou gedoen. Al wat hy van jou verwag is gehoorsaamheid. Net gehoorsaamheid aan sy woord. Die genade is daar, dit is op die skinkbord neergesit vir jou. Jy moet dit net gryp en dit uitleef hier na buite toe. Ek sê vandag vir jou, as jy werklik tot bekering gekom het <coughs> en die Heilige Gees van God ontvang het, Dan vang jy God se gees. My liewe broer en suster, dit is nou God se gees waarvan ons hier praat, die Heilige Gees. Nou luister baie mooi wat ek vir julle sê. God wil nie saam met jou rondhoer nie. God wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. God wil nie saam met jou dronk word en dwelmne gebruik nie. God wil nie saam met jou ander vermoor <coughs> of verkrag nie. God wil nie saam met jou steel nie. God wil nie saam met jou haat of vervloek nie. Hê word jy saam met jou pornografie kykie. My liewe broer en suster, so kan ek aangaan vir ure. Onthou 'n boom word aan sy vrugte geken. Dit is hoe ek jou identifiseer. Ek kyk jou gees, ek kyk jou nie vlees nie. In die boek Handelinge 8, gaan lees dit. Handelinge 8, gaan lees dit. Handelinge 8 lees ons van 'n man met die naam Simon. Hy het ook gelowe geraak sê die woord. Hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom my liewe broer en suster? want hy was verstruik aan sondes gewees. Die satan het geestelike regte oor sy lewe gehad, die satan het geestelike kettinge om sy voete gedraai om sy voete. My lieve broer en suster, die Bybel praat hard en duidelik. Hard hard en duidelik. Ek het my gesag en autoriteit van my hemelse Vader ontvang. My werk as gesaafde kind van God is die volgende. Luister baie mooi, ek sluit af. 2 Timoteus 2:24 tot 26 'n dienaar van die Here moenie risie maak nie. So ek wil nie met jou kom beklei nie. Inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwam om ander te leer en iemand wat onreg kan verdra. So ek ek kan vir julle sê, ons vat baie onreg. Ons word baie geestelike aanvalle wat ons ervaar en beleef. Met vriendelikheid moet hy sy teenstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Miskien is hulle ook menslike en blind en doof gemaak heel duidelik. Dan sal hulle weer tot nugtere insig kom en vryraak uit die vangstrik van die duiwel waarmee hy hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam. Jy sien Satan, Satan maak hulle blind en doof, verstaan jy? Want net hulle weet of God hulle opgeroep het en of hulle hulself opgeroep het. 2 Timoteus 3:16-17. Dit gaan oor die Bybel. Die Bybel En die fondament riglyne kompas, die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer, totaal en al. Die hele Skrif, dit is die Bybel is deur God geïnspireer en het groot waarde om die waarheid te onderrig, dwaling te bestry verkeerdhede reg te stel in 'n regte lewenswyse te kweek sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Jy sien my lieve broers, trek laat die Bybel werk vandag. Die Bybel doen die praatwerk en die Bybel leer vandag vir jou dat hierdie genadeleerstellingkie Dit baie gemaklike het vir mense lisensie in die hand gestop om in sonde te gaan lê want dit is baie gemaklik. Ek glo in Jesus Christus, nou gaan ek maar aan met die sonde. Jy's nie bereid om jou lewe te draai en te swaai weg van die sonde af nie. Jy's nie bereid om die pad van die Here te loop nie. Dit is baie gemaklik. Mense verstaan nie die genade nie. Jy moet die genade leerstelling kan verstaan. Jy moet weet wat is genade? Waar kom genade vandaan? Wat beteken dit? Waarop is dit van toepassing? Vertel my punt mooi. Vertel my want as As Jesus aan die kry vir ons sterf en alles was nou oor genade, kan ons mos die Bybels almal op een hoop gooi binne Suid-Afrika. Verstaan jy? Dat dat da, da, hoekom moet ons Bybels hê? Hoekom vertooi as, as as ons put vas op hierdie genade leerstelling, hoekom moet ons Bybels hê? Want al wat ek moet doen, ek moet glo in Jesus Christus. So ons kan 'n afspraak maak, al die Bybels in Suid-Afrika op een hoop gooi in die middel van Bloemfontein en assteek ons dit aan die brand. Want almal gaan hemel toe. Almo gaan jemma toe volgens hierdie genadeleerstelling. My liewe broers en susters, dit is so absurd en belaglik om vas te hou aan daai leerstelling. Dis die mees gemaklikste leuen en storie uit die put van die hel uit. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Julle moet verstaan waar die genade kom. Die woord sê gaan uit en Sondag nie meer nie. Nie gaan uit en gaan gooi kole nie. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Kom ons gaan verder aan uh, 2 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. Ek beveel jou voor God Regter mooi 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op die koms en sy koningskap, verkondig die woord. Hou daarmee vol. Alrite, tydig en ontydig. Nou lê dit wat sê hy? Weer lê, straf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie mense hou nie daarvan as jy vir hulle sê weet jy wat as jy homoseksualiteit leef vooriewels sê jy nie jou sabbatdag heilig nie as jy steel as jy korrup is as jy nie jou belasting jou regering betaal nie vertel jy as jy as jy onheilig lewe Vertooi jy hulle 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 weet nie daarvan nie. Hulle sal jou eerder vermoor en jou doodgooi met klippe. Vertooi jy voor hulle dit sal aanvaar. So hier sê die woord wanneer die mense nie gesond da kom 'n tyd wat die wat die mense nie gesonde leermeester meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg. Ons sien dit. En vir hulle leermeester bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hier's baie van hulle. Hier's baie van hulle, vertaan jy de, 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 ons kan sien hoe gaan dit by die sinode hier buitekant. Jy kan nou blykbaar kan jy al is jy gay kan jy nou maar preek vir mense. Jy kan sommer nou gay mense trou en goetog. Dis dis 'n leuen, dis 'n storie uit die put van die hel my liewe broers en susters. Dis hoe valsheid is. Dis hoe dit lyk. Like. Dis hoe leermeesters lyk like, wat wat mislei is en verlei is en blind en doof gemaak word deur Satan wat deur Satan misbruik word as vesting om al sy fou werk te doen. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeester bymekaarmaak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Verstaan jy, daar's baie van hulle hier buite. Hulle sal nie waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend, maar bly jy in alle omstandighede nigter verdraadleiding doen jou werk as verkondiger van die evangelie voer al jou pligte van jou bediening uit jy sien my lieve broer en suster ek is klaar die bybel praat hart en duidelik ek wil vandag vir julle sê dat jy het die ewige lewe as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus is die seun van God die bybel is hart en duidelik daaroor Maar op 'n vyf dag moet jy distansieer van die sondes in jou lewe. Van die eerste boek in die Bybel tot aan die laaste boek in die Bybel, gaan alles oor lig en duisternis, lewe en waarheid tussen God en Satan, koninkryke van vertooi, dit gaan alles oor lewe en waarheid, lig en duisternis. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, dit is 'n geestelike oorlog. As jy kyk in gees, gaan dit oor twee koninkryke, God se koninkryk en Satan se koninkryk. En weet jy wat? Alles gaan oor siele. Verdag hoe belangrik is God se koninkryk vir jou? Hoe belangrik is dit vandag vir jou? Alrite, en dit wat belangrik is, my liewe broer en suster, baie mense praat baie dinge. Daar's baie stemme hier buite kan. Baie mense wat baie dinge sê. Maar ek wil vandag vir jou sê dat jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie met God kan praat nie. Die stem van die Heilige Gees moet in jou hart werk sodat jy moet 'n verhouding met God in jou hart kan hê en luister. Jy moet kan God vra Joe Jere dit wat koerd vandag sê dit kom uit van jou af, ja of nee. Jere dit wat hom ek is baghom sê kom dit van jou af, <coughs> ja of nee. My lieve broer, suster, die verskil tussen jou wat nie sondebeleilnes ontvang het nie en 'n persoon wat wel sondebeleilnes ontvang het en bevry ontvang het is jy weet wat sonde is waar ander persone dit weet nie. God gaan niemand met stokke en klippe slaan as hy nooit die egte suiwer evangelie van God ontvang het nie of geweet het nie. Maar as jy oude van die dag, as jy weet wat waar die waarheid is en jy gaan platlant en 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 na hoeveel vermaanings volhard jy in sonde, is dit jou eie keuse. Niemand gaan jou melk gee en jou in jou met stokke en klippe slaan in 'n rigting en dis jou keuse. Wil jy hemel toe gaan of wil jy hel toe gaan? Die Bybel praat hart en duidelik. En ek wil vandag vir julle sê ons lewe in tye wat jou lewe binne sekondes verander kan word. Binne sekondes Ons sien dit, ons sien hoe gaan dinge hier buitekant en ek kan vandag vir jou sê, lewe elke dag of dit jou laaste is. Elke dag, lewe wees reg vir die Here, soek sy koninkryk op want God kyk wat in jou hart aangaan. My liewe broer en suster, ek kan nie weet waar jy is nie en jy kan nie weet waar ek is nie. En ek is niemand se leier nie. Ek is ek is nie daar om iemand te voorskryf of vir julle te sê wat moet julle doen nie. Al wat ek doen is gebruik die Gees van God wat binne my lewe en dit wat God my leer sit ek op papier en ek sit dit op voice notes en ek sit dit op WhatsApp en op Facebook neer of waar ook al die Here my stuur en dis jou keuse om dit te ontvang. Dis jou keuse om dit aanvaar. Dis jou keuse om dit soos kaf in die wind te laat wegwaai. Dis jou keuse. Maar op 'n of ander van die dag jy kan nooit omdraai sê Here ek het nie geweet nie. Want die dag aan die Here sê maar ek stuur soggens en saans my profete na jou toe en jy wil nie geluister het nie. Al wat ek vra vandag gaan doen self-ondersoek gaan doen self ondersoek my liewe broers en susters sonder beleinis en bevryding was nog altyd deel van jou geestelike groei saam met die Here en ek bid vandag dat die Here jou hart ontvanklik sal maak dat die saad wat vandag deur hierdie die leerstring in jou hart geplant is laat die Here dit sal bewaar en beskerm. Kunstmis en waters sal gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Dit is my gebede vandag. Mag die Here se wil geskied. Mag die Here almal wat mislei is, almal wat besig is met dwaalleer, wat vir gedeeltetyd saai en afgunstigheid swaai, wat ons wat ons geloof uit mekaar uit ruk en verskeer. Mag die Here hulle almal genadig wees. Hulle bly nog steeds kinders van die Here. Vertoi ek sien hulle is lief vir die Here. Ek sê ook jy het nie die Heilige Gees ontvang nie. Maar partyke raak mense oor gretig. Hannerak 'n mens raak oor ywerig. En 'n ou sê en doen dinge in die naam van die Here wat God jou nie opdrag gegee het nie. Dan is jy niks anders te as 'n valse profete. Jy's eintlik 'n struikelblok vir ander mense wat jou volg. En op hierdie vyf dae het jy nog steeds, daar's genade vir jou ook. Dis jou keuse. Ek sien nie hoe wie jy is nie, of jy die staatspresident is of jy 'n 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 domie pastoor, leraar, priester, profeet, wat jy ook al is. Daar is genade vir jou as jy jou hand opsteek en sê, "Weet jy wat, ek maak ook foute. Ek is nie perfek nie." Maar dat jy groei en leer uit hierdie woordtyd, verwyder die regte mense jou uit onder jou uit. Die Here gee vir jou toestemming om te oordeel onder jou eie mense want hier's mense wat platlant God se genade uittart en van Jesus se kruisdood 'n bespotting te maak. En dit is omdat Satan so mak geraak het omdat hy weet daar word nie bevryding in ons kerke gedoen nie. Daar word nie sonderdat mense weet nie wat sonde is nie. En dis hoekom so hierdie land lyk like, soos dit lyk. Like. Ha julle vir geestelike regte oor ons land en ons mense. En dit is tyd dat ons begin die rooi ligte sien. Dit is tyd dat ons begin selfondersoek doen en begin bietjie ons Bybel self nader sleep en begin kyk, dit wat ek op die tafel vandag hier gesit het, gaan toets die woord met die woord. Alraai, baie baie belangrik. Dankie vir Almol se liefde. Ek wil vir julle sê ek is baie baie lief vir julle almal. Dankie vir julle ondersteuning. Dankie vir julle gebede. Dankie vir Almol se afentoe, se inloer en uh Mag die Here jou versterk vandag. Mag die Here jou dieper vat op enige van die dag. As jy bevryding ontvang en sonnebelys doen, kom jy net nader aan die Here Jesus Christus, maar jy moet ook weet hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan Satan jou aanval. En dit wat belangrik is, dis hoe kom die grond goed en reg voorberei word. En dis op die oude van die dag moet ons staan vir geregtigheid en ons moet staan vir die waarheid en ons moet die regte vyand beklei, dit is Satan en sy bose magte. Satan wil hê ons moet mekaar sleg sê, bespot uitlach en vervloek. Satan wil nie hê die waarheid moet verkondig word hier buite nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, as almal sonnebelys doen en almal doen bevryding. Almal weet wat sonde is. Ons kom bymekaar, vat hande, ons doen sondebelyning, ons doen bevryding. Ons vertrou die Heilige Gees om ons verloss en vry te maak. Sielgeesfees verstand in hart, hier die bloed van die lam word ons gereinig en suiwer en skoon gewas. My liewe broers en susters, dan breek herlewing van die Christelike geloof in Suid-Afrika uit. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Ons het die resept op die hart van die Here af ontvang en ek kan julle vandag sê, van Sinai af tot in die Kaap sal ons die geeslike regte van Satan oor hierdie land en oor hierdie mense onder wit brein en swart wortel en tak uitroei. Maar alles gaan oor gehoorsaamheid. Alles gaan oor die opdrag van die Heilige Gees. Dit gaan oor God, dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor jou opinie of my opinie of oor Satan se opinie. Alles gaan oor God se opinie. En wat ons ook al doen, waar ons gaan, waar ons loop, waar ons praat, wat ons sê, moet God se naam nooit in oneer gebring word nie. Ons moet in gehoorsaamheid kan optree. Mag die Here 'n perfekte wil oor jou, oor my, oor ons land Suid-Afrika en selfs oor hierdie wêreld geskied. Mag die Here genadig wees. Die Woord sê Hy is ryk aan barmhartigheid, groote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Mag hy mag God is ryk aan barmhartigheid, groote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Mag die Here ons almal witbrein en swart man, vrou en kind in hierdie land en in hierdie wêreld, mag die Here ons almal genadig wees. 2 Petrus 3:9 sê die woord dat hy staan nie sy beloftes uit. Hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie. Ons bid dat God se perfekte wil en plan in hierdie land en in hierdie wêreld en my en jou en ander mense wat God wat dikkie nie mag hulle mag die Here se perfekte wil in hulle lewens geskied in Jesus Christus se korsparoom. Dankie vir almal se luister, dankie vir almal se gebede. Mag die Here se perfekte wil in alles geskied. Ons prys die Here se heilige naam. Amen.